Ons leef vandag in 'n wêreld waarin ons gebombardeer word deur slegte nuus. Die media en op elke gebied en op elke terrein hoor ons elke dag slegte nuus. Maar ons is so dankbaar dat ons die woord van God het en dat die woord van die Here vir ons altyd goeie nuus het. En ek wil graag uit die woord van die Here vir u dan vanoggend goeie nuus bring. Ek wil lees uit Psalm 84 die opskrif: Hoe lieflik is u woninge. Vir die musiekleier op die getiet van die kinders van Korah, 'n Psalm. Hoe lieflik is u woninge, o Here van die leerskare. My siel verlang, ja smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Selfs vind die mossie huis en die swaalkie 'n nes vir haar, waar sy haar kleintjies neerlê, naamlik u altare, Here van die leerskare, my koning en my God. Welgelukzalig is hulle wat woon in u huis, hulle prys u gedurig. Welgelukzalig is die mens wie se sterkte in u is, in wie se hart die gebaande weë is. As hulle deur die droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Ook oordek die vroeë reën dit met seëninge. Hulle gaan van krag tot krag. Elkeen van hulle sal verskyn voor God in Sion. Here God van die leerskare, hoor my gebed. Luister tog, o God van Jakob. O God, ons skuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Want 'n dag in u voorhoewe is beter as 1000. Ek wil liewer by die drempel staan in die huis van my God, as om te woon in die tente van goddeloosheid. Want die Here God is 'n son en 'n skild. Die Here sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Die Here van die leerskare, welgelukzalig is die mens wat op U vertrou. In die meeste van die psalms word daar geskryf, maar hierdie is die enigste psalm waar daar gesing word oor die tempel van die Here. Alhoewel daar gepraat word oor die tempel, is dit nie die sentrale of die middelpunt van alles nie, maar wel die psalmdigter se wonderlike verhouding wat hy met God gehad het. Wat op so 'n wonderlike manier in hierdie psalm na vore kom. Die digter sê in die eerste plek hoe goed dit is vir mense om naby aan God te wees. En ek wil sê veral in tye soos waarin ons nou lewe, is dit wonderlik om nie alleen te wees nie, maar om te weet dat jy die teenwoordigheid van 'n ewige God in jou lewe kan ervaar. Die woord van die Here sê in Psalm 91, hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, hy sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Die psalmdigter sê, ek sal vir die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God op wie ek kan vertrou. En dan sê hy, die mens is gelukkig wat die Here prys. En ek wil sê, dis miskien vandag nie so moeilik maklik om altyd onder alle omstandighede die Here te prys nie. Maar wanneer ons deur die woord van die Here blaai, dan sien ons daar was mense wat soos ons vandag ook deur uiters moeilike omstandighede gegaan het en geweldige beproewings deurgemaak het. Maar ten spyte daarvan het hulle die Here geloof en het hulle die Here geprys, en dit het hulle dikwels opgetel uit daai dale waarin hulle was en hulle op oorwinningsgrond geplaas. Dis wonderlik om altyd die Here te prys. Die woord sê welgelukzalig is hulle wat woon in u huis. Hulle prys u gedurig. Ek wil ook sê dit is 'n wonderlike voorreg wanneer 'n mens as gelowiges by mekaar kom
en jy saam die Here kan prys en die Here kan loof. Die woord van die Here sê ook in Efesiërs vir ons spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere. Met ander woorde, wanneer ons by mekaar kom, moet ons mekaar bemoedig terwyl ons hoor iemand sing langs ons of voor ons, dan word ons ook daardeur bemoedig. Iemand het eendag gesê, apple a day keeps the doctor away, but ek wil sê, praise every day keeps the devil away. Dit is so wonderlik om die Here te prys en die Here te loof onder alle omstandighede. Die woord van die Here sê vir ons in Romeine 13 vers 15, laat ons dan gedurig deur aan God een lofoffer bring. Dit is die vrug van ons lippe wat sy naam bely. Maar die groot ding is, om God te kan prys ten spuite van moeilike omstandighede, selfs die omstandighede waarin ons ons vandag bevind. Paulus en Silas was in die tronk gewees. Hulle was stikkend geslaan. Maar die woord van die Here sê, middernag, het hulle begin om die Here te loof en te prys te midde van die omstandighede waarin hulle was. En weet jy wat? Die tronkdeure het vir hulle oopgeswaai en het vry uitgestap. Ek wil sê die Here is in staat om 'n mens se omstandighede te verander wanneer jy nie meer op jou probleem fokus nie, maar wanneer jy op hom fokus en hom loof en prys as die skepper van die hemel en die aarde. Habakuk sê ook vir ons so mooi, hy sê, al sal die vye boom nie bot nie en die wingerdstok te leerstel, hy sê, nogtans sal ek jubel in die Here. Met ander woorde, ten spuite van al die negatiewe dinge, sal ek nogtans die Here loof en ek sal die Here prys. En dan sê hy, welgelukzalig is die mens wie se sterkte in die Here is. Ons leef in 'n tyd waar 'n mens nie op jou eie krag kan steun nie, maar waar ons werklik afhanklik is van die lewende God en om werklike verhouding te hê met die lewende God. Want die meeste mense vind in hierdie dae dat hulle aan die einde van hulle self gekom het. Maar ek wil sê, wanneer 'n mens aan die einde van jouself gekom het, het jy maar eintlik gekom aan die begin van die vermoë van God. Want hy is in staat om meer te doen as waarvoor ons kan bid of kan dink, sê die woord van die Here. Mense wat nie op hulle eie krag steun nie, maar wat werklik in afhanklikheid van God lewe. Die woord sê daar vir ons, in Johannes 15, hy sê, want sonder my kan julle niks doen nie. Ons as mense is afhanklik van die Here en van sy ondersteuning. Paulus sê vir ons eindelijk, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Die woord van die Here sê ook, die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar is kragtig in die Here om die vestings van die vyand af te breek. Die woord sê ook vir ons, my krag word in swakheid volbring. En dan kom die woord van die Here en hy sê, as hulle deur 'n droë laagte trek, maak hulle dit 'n fonteinland. Nou, wie is hierdie mense wat van 'n droë laagte 'n fonteinland maak? Dis daai mense wat God loof. Dis daai mense wat die Here prys. Dis daai mense wat lief is vir God se woning. Dis hulle wat in staat is om van 'n droë laagte 'n fonteinland te maak. Die Amplified sê, passing through the valley of weeping, they will make it a place of springs. The early rain also fills the pools with blessings. En ek wil sê, dit is so wonderlik. Ons allemaal gaan die een of ander tyd gaan een mens deur 'n droë laagte, en op die oomblik is die hele wêreld eintlik 'n droë laagte waar mense smag na uitkoms en hoop in 'n wêreld waarin daar op die oomblik geen hoop vir mense is nie. Maar ek wil sê dat die woord van die Here sê ook vir ons dat in hierdie wêreld sal ons verdrukking hê. Dit beteken ook nie as 'n mens 'n kind van God is en jou lewe aan God toegewy is, dat jy geen probleme en geen sorge en moeilikhede sal hê nie.
Die Bybel waarsku ons, hy sê, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, want ek het die wêreld oorwin. Die woord sê ook, menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Ek wil sê, God stel ons in staat om van die droë laagte 'n fonteinland te maak. Want die woord van die Here sê vir ons in Johannes 7 vers 36, hy sê, hy wat in my vloe, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. So, as ek 'n kind van die Here is, en die Here beloof, daar sal 'n fontein uit my binneste vloei, as ek glo soos die skrif sê. Broer en suster, ons is geroep, vriende, om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Die woord van die Here sê, julle is die lig vir hierdie wêreld. En ek wil sê, ons leef in hierdie stadium, in 'n baie donker tydperk van die wêreldse geskiedenis. Maar ek wil vanmôre sê dat ek glo, dis die kinders van God wat kan uitstaan en wat kan lig versprei in die wêreld waarin ons nou lewe. Ons kan daai lig van God, kan ons reflekteer in hierdie wêreld waarin ons lewe. Ons is weer kaatsers van sy lig. Hy sê ook, julle is die sout vir die aarde. Met ander woorde, in 'n wêreld wat smakeloos is, kan ons smaak aan hierdie wêreld gee. Wanneer die wêreld op sy donkerste is, moet die lig van die kerk op sy helderste skyn. En daarom is dit so belangrik dat ons in hierdie tyd waar ons lewe, alle gelowiges, dat ons nie maar net ornamente sal wees nie, maar dat ons instrumente sal wees waardeur God verheerlik kan word en waardeur sy lof besing kan word en sy naam verheerlik kan word. Hy kom en hy sê, welgeluksalig is die mens wie se sterkte in U is, wat in afhanklikheid van God lewe. Broer en suster, en dan kom hy sluit af met die psalm met 'n versekering. Hy sê vir die derde keer, sê hy, welgeluksalig is die mens wat op die Here vertrou. Met ander woorde, 3 maal gelukkig is die mens wat op die Here vertrou, wat hulle vertroue in die Here stel en nie hulle oë net vestig op die omstandighede rondom hulle nie. Welgelukzalig is die mens wat op U vertrou. Die Amplified sê, blessed, fortunate, to be envied, is the man who trusts in You, leaning and believing on Your committing, and confidently looking to You. Met vertroue na die Here kyk, ook in hierdie tye waarin ons nou lewe, en in die omstandighede waarin ons bevind. Dis so wonderlik dat hierdie psalm sê vir ons duidelik, dat die Here is met ons. En dis so wonderlik, ons kan dit met ons saam neem, in hierdie moeilike tye waar ons lewe, om te weet, God sal daar wees, onder alle omstandighede. David Livingstone was 'n groot sendeling in Afrika, wat vir 16 jaar in Afrika gewerk het, onder die moeilikste omstandighede denkbaar. En ek wil sê, na 16 jaar het hy teruggekeer, na hy uitmergelende virusse gehad het. Ek dink daar was iets so 17 uitmergelende virusse wat sy liggaam getref het, terwyl hy 16 jaar in Afrika gewerk het. Sy een arm het langs sy linkerkant gehang, as gevolg van 'n leeu wat hom aangeval het. En hy het eendag voor 'n klomp studente by die Universiteit van Glasgow gestaan, en hy het sy ervaring met hulle gedeel wat hy gehad het hierdie 16 jaar terwyl hy in Afrika gewerk het. En hulle het vir hom gevra, sê vir ons, wat het jou gehelp? Wat het jou deurgedra in die moeilike omstandighede waardeur jy gegaan het? Hy sê, weet julle wat het my deurgedra? Matteus 28 vers 20. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Dit is al
wat my deurgedra het, dat ek vir 16 jaar in donker Afrika kon werk en my loopbaan daar kon voltooi. Ek wil sê, hierdie belofte is vir nou en vir altyd. Hierdie belofte was nie net toegegee deur die Here Jesus nie, maar is 'n belofte wat ons vir onsself kan vasgryp, ook in hierdie tye waarin ons lewe. Ons lewe in 'n veranderlike wêreld. Ons het te doen met veranderlike mense, veranderlike omstandighede, maar dank die Here, ons het te doen met 'n onveranderlike God. Hy bly dieselfde, gister, vandag en tot in die ewigheid. En is hy wat ook gesê het, ek sal nooit laat vaar die werke van my hande nie. En ek wil sê, selfs in die tyd van COVID, sal die Here nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Daar was 'n sekere herder gewees, wat in die veld was en in 'n hut gebly het. En hy het viool gespeel. En hy het op 'n stadium het hy 'n noot gesoek en hy kon die noot nie kry nie. En hy was daar in die veld weg van alle mense af. En hy besef hy gaan dit nie maklik kry nie. En hy toe aan 'n radiostasie geskryf en gevra, wil julle nie eendag asseblief vir my daai noot op die radio gee nie? En 'n ambtenaar het besluit, nee goed, hulle gaan op 'n sekere stadium met hom laat weet, op 'n sekere dag, op 'n sekere uur, gaan hulle vir daai aanloot gee. En hulle het vir hom gegee. En toe is sy viool weer ingestem. En hy het die wonderlikste klanke voortgebring, wat sy hele hut gevul het met pragtige lof en heerlikheid. Ek wil sê, dit is so belangrik dat ons sal besef dat wanneer 'n mens weglewe van God af, dat jou lewe gewoonlik van nood af gaan. Dat jy nie meer in stemming is met God nie. En ek wil sê, dan is 'n mens ook uit harmonie net met God nie, maar jy is ook uit harmonie met jou medemens. En daarom is dit so belangrik dat ons aan die begin van hierdie jaar ons lewens weer sal instem volgens God se woord, sodat ons mense rondom ons kan beïnvloed en ander mense ook gelukkig kan maak. Dis so belangrik. En dan wil ek sê vir u wat vandag daar eensaam en alleen sit, die Here sien u vanmôre raak in die omstandighede waarin u is, want die woord sê die oë van die Here deurloop die ganse aarde om diegene kragtig te steun wat met 'n onverdeelde hart op wag. Die Here sien u nou daar waar u is, in u kamer alleen, waar u wanhoopig is, waar u voel ek is van God en van mense verlate. Sien die Here u raak en wil hy vanmôre sy hand van genade en van liefde na u uitbrei en u aanraak. Here, ek bid nou vir elke persoon wat luister, Here, dat u nou op hierdie oomblik hulle sal aanraak op die eie wonderlike wyse. Here, hulle wat wonderwerke nodig het, u is steeds die God wat wonderwerke doen. En ek bid, Here, dat u sal ingryp in mense se omstandighede, hulle wat alleen is, hulle wat eensaam is, Here, dat u aan hulle sal dink. Die psalmdigter het gesê, al is ek ellendig en behoeftig, die Here dink aan my. En ek vra nou, Here, dat u uit genade aan elkeen sal dink en uself op 'n wonderlike wyse aan hulle sal openbaar in die wonderlike naam van Jesus. As daar iemand is wat u nog nie ken as hulle persoonlike saligmaker nie, Here, wil ek vra dat hulle ook nou hulle harte en hulle lewens vir u sal oopmaak en ook hulle harte sal instem sodat hulle daai wonderlike musiek van u kan voortbring. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan luister na die laaste lied wat ons gaan sing tot verheerliking van die Here.